Stapels van die Here, eer en voorreg in die hand van die Here, jou gunstige kind, Evangelis Edward die pad van Philipstown. Ek is hier uit te nooi na 'n wonderlike Sabbat sal plaasvind op die 8ste tot die 12de Mei agter op Philipstown. Moet jy missie, kom vandag, ek kom getal en die tema van die week is kom kyk, so kom kyk wat God vir ons toer het. Wees soos 'n Moses wat van die berg geklim het en gegaan het om te gaan kyk wat in die vuur aangaan, en toe by die vuur kom, toe praat die vuur 'n boodskap aan boodskap. So God lê vandag moet kom en kom kyk wat daar vir jou is. Moet jy uitmissie, trek op in getalle en kom kyk wat God vir ons toer het. Die Here sien jou. Shalom. Geliefdes van die Here, is eer, voorreg in die hand van die Here. Ek is vandag hier om uit te nooi na 'n saak plaas op die 8ste tot die 12de Junie agter op Philipstown. Die kerk wat is ontstaan as Faithful is nodig, Faithful Mission. Ek wil u uitnooi, kom en kom ontvang en kom dien saam met ons. Die woord in huis en my werk en u werk is almal se werk, as God se werk. Die predikers van die week is Apostel Webster en Prophetes Webster aan die pad van Middelburg. Ons Evangelis Lambert aan die pad van Philipstown. Ek myself was steeds aan die pad ook van Philipstown. Evangelis Gina en ons Boetie Kurt, ons groot musikant. Mense moet dit mis, dit gaan die hemel op aarde wees. Die tema wat so gaan vir die week is kom kyk. Ek dink Moses op die berg hoor het en hy pas sy skoonpa sy skape op Jethro. En wat gebeur is, sien Moses daar's 'n vuur wat brand, maar die vuur verteer nie. Maar Moses is so nuuskierig om te gaan kyk wat aangaan in die vuur. En hy kom daar en daar's 'n boodskap wat Moses gegee is. So en vandag is hy kom en kom kyk en kom vat die boodskap, kom vat die blessing wat die al hoe lank al gebid het. Kom en kom kyk van die woord van die Here, kan daar iets goed